ons hemelse Vader, deur die genade van ons Here Jesus Christus en die werking van u Gees wil ons voor u kom buig en aanbidding, dankbaar dat ons ook hierdie oomblikke met die Bybel in die hand in u teenwoordigheid mag wees. En is dit my gebed dat u ook op hierdie dag ons ryklik sal seën en salf. Baie dankie dat ons spesiaal kan dink in ons land en ons omstandigheid en dat ons kan bid vir ons land. Here, en vir baie meer net as vir genesing, maar veral ook dat ons in hierdie tyd nie net bewus sal wees dat u regeer nie, maar dat ons in die liefde ook daar sal wees vir mekaar. Ook op hierdie dag wil ons bid dat hulle wat swaar kry, deur u genade ook gesalf sal word. Ons wil bid vir die koms van u koninkryk. Ons wil bid vir u heilige wil. Ons wil bid, Here, dat u en u alleen ook hierdie oomblikke sal vul tot die eer van u naam. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, terwyl ek blaai na Openbaring, wil ek daarom ook van die geleentheid gebruik maak om vir al ons moeders baie geseënde Moedersdag toe te wens. Baie dankie vir wie julle is. Dankie vir moeders in ons huise en mag julle ook vandag God se genade intens beleef, maar ook sy liefde en sy vrede saam met geliefdes. Ek blaai nou Openbaring omdat ons in die ring van Alberton ook in die Pinkstertyd gaan stilstaan by die 7 briewe aan die 7 gemeentes in Openbaring 2 en 3. En ek glo dat die Here ook dan vanmôre vir my hierna toe gebring het om hierby stil te staan. Ek lees Openbaring 1 vers 1 tot 13. Wat hier volg is deur Jesus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnekort moet gebeur vir hom gegee om aan sy dienaars bekend te maak. Jesus het toe sy engel gestuur om sy dienaar Johannes dit alles te laat sien. Johannes is die getuie van wat God gesê en wat Jesus Christus bevestig het. Hy het getuig van alles wat hy gesien het. Geseënd is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat dit hoor en wat dit ter harte neem wat daarin geskrywe staan, want die eindtyd is naby. Van Johannes aan die 7 gemeentes in die provinsie Asië, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat in die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, hy kom met die wolke en al die mense sal hom sien, ook hulle wat hom deurbore het, en al die volke van die aarde sal hom aan selfverwyd weerklaag. Ja, dit is seker. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here God. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Ek, Johannes, is julle medegelowige. En deur ons verbondenheid met Jesus, het ek saam met julle deel aan die verdrukking, en aan die koninkryk, en aan die volharding. Ek was op die eiland Patmos, waarin ek verban was, omdat ek die woord van God en die getuienis van Jesus verkondig het. Op die dag van die Here is ek deur die Gees meegevoer, en ek het agter my, soos die geluid van 'n trompet, 'n stem hoor sê, skrywe wat jy sien in 'n boek, en stuur dit vir die 7 gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. En toe ek omgedraai het ek 7 goue staanlampe gesien. En tussen die lampe, iemand soos die seun van die mens, het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Ek lees tot sover en ek vertrou dat die Here ook deur hierdie woord vanmôre op 'n baie spesiale manier by elkeen van u teenwoordig sal wees. Geliefdes,
Wanneer ek vanmôre hierdie gedeelte lees, dan voel 'n mens klein dat jy die voorreg het om dit wat Johannes op die eiland Patmos beleef het, weer te mag beleef. Uiteraard is die boek Openbaring in 'n vreemde styl geskryf en ons het half in onsekerheid om deur hom te werk, deur hom te lees. Maar iemand het gesê, jy moet jouself voorstel as 'n rolprent wat voor jou afspeel. Hoewel baie dinge moeilik is om te volg, is die openbaring van Jesus aan Johannes op die eiland Patmos toeganklik, ontvanklik, maar eintlik, as ek kan aansluit by waarmee ons hierdie tyd besig is, ryk in vertroosting. Patmos, 'n eiland, weg van land af, en op hierdie eiland het Johannes dan groot dele van Jesus se openbaring ontvang. Ek moet eintlik sê, Jesus se onthulling oor God se plan vir sy kerk. En hierdie plan het aan Jesus bekend gemaak, as jy gaan lees in Openbaring 5. En nou word hierdie plan deur Jesus aan Johannes bekend gemaak. En die 7 gemeentes aan wie hy die plan bekend maak, is 7 gemeentes in Klein-Asië. En hierdie 7 gemeentes verteenwoordig die hele kerk in Openbaring. Ons moet onthou, die gemeente sukkel. Van hulle leiers is vermoor. Ek wil nie eens praat van al die apostels. Almal van hulle tot in hierdie stadium is reeds dood. Christene het met hulle lewens geboet. En in die kerk self is daar agteruitgang. Mense se liefde vir Jesus word minder. Sonde word half aanvaarbaar. Leerdwalings is aan die orde van die dag. Gelowiges is lauwarm. Die passie vir Jesus Christus is besig om te wyk. Mense maak kompromieë met die wêreld. En dan moet daar sekerlik die vraag begin leef in toegewyde gelowiges en in Johannes self. Waar is die Here Jesus? Johannes op die eiland Patmos, hy is nou al wat oorgebly van die apostels. Hy was omtrent 20 jaar oud toe hy Jesus ontmoet het en vir 3 jaar saam met Jesus gewandel. En na Jesus se opstanding so 'n paar keer iets beleef van die opgestaane Jesus. Hy het hom gesien, hy het aan hom geraak, hy het met hom gepraat, hy het hom beleef, as jy 1 Johannes 1 mooi gaan lees. Nou is een van die leiers van die kerk reeds in sy 90's, omtrent 70 jaar nadat Jesus opgestaan het uit die dood. Hy is waarskynlik een van die heel laaste oorlewendes wat die Jesus nog gesien het, persoonlik geken het. Nou, in hierdie moeilike tyd, in hierdie tyd van agteruitgang, het die kerk en 'n leier soos Johannes werklik die woord van die Here so dringend nodig. Hier op Patmos. Vroeger was Patmos 'n welvarende eiland, maar in hierdie stadium was dit al 'n verlate plek, net goed genoeg vir die Romeine om hulle kriminele, hulle misdadigers hier te kom stort, te kom weggooi. Johannes is hier omdat hy getuig het, omdat hy die evangelie van Jesus verkondig het. Hy is tot ballingskap gevonnis en hier kom weggooi. Die Romeine het gedink op hierdie manier, saam met die Jode, kan hulle van die Christenkerk ontslae raak. Johannes moes hier bly tot die dood van Domitianus, keiser van Rome, in 96 na Christus.
Johannes se misdaad, die verkondiging van die evangelie, sy getuienis van Jesus. Dan sê Johannes, op die dag van die Here is ek. Nou, vandat Jesus opgestaan het op die Sondag, word van die opstandingsdag, die Sondag as die dag van die Here gepraat. Johannes weggegooi op Patmos. Want die Gees van God kan nie deur mense gebind word nie. En daarom het Johannes hier op Patmos, op hierdie opstandingsdag, 'n ontmoeting waarin ek en jy self vanmôre kan deel hê. Ontmoeting gevul met die volhoubaarheid van God se genade. En daarom moet u Johannes se seëngroet baie intens gaan lees. Dit het my nou nogal in die hart geroer, toe ek daarby gaan stilstaan. Genade vir julle. Genade is die guns wat God verleen aan mense wat dit nie verdien nie. Moet ek dit weer sê? Genade is die guns wat God verleen aan mense wat dit nie verdien nie. En die vrug van hierdie genade van God is vrede. En nou moet julle mooi luister. William Hendricks beskryf dit. Hy sê, en vrede is die weerkaatsing van God se glimlag in die hart van gelowiges, wat deur Jesus Christus God se kinders is. Kan ek dit weer sê? William Hendricks sê, vrede is die weerkaatsing van die glimlag van God in die hart van gelowiges, wat in Christus Jesus God se kinders is. En daarom het ek en jy die voorreg om deur hierdie vrede God se glimlag te weerkaats. Geliefdes, op die dag van die Here, opstandingsdag, word Johannes skielik deur die Gees weggeneem, sweef hy as dit ware weg van die eiland Patmos af. Daar waar hy in gevangenskap sit. Daar waar die lewe vir hom sekerlik of nutteloos begin word, want hy kan nie by sy kerk kom nie. Daar word hy weggeneem, en hy word tot by die Here Jesus gebring, direkte kontak met sy verlosser. Hy bevind homself op daardie oomblik, sonder dat hy dit weet, in die troonkamer van die hemel, waar God op die troon sit. Die Romeine dink, hulle damp hom op 'n eiland. Die Heilige Gees kom haal hom en neem hom tot in die teenwoordigheid van God. Daar hoor Johannes 'n groot stem, die stem van die Here Jesus. Johannes draai om. Weet jy op daai oomblik, wens ek en jy kon net saam met Johannes in sy skoene in die troonsaal van die hemel wees. Onthou, die kerk word wreed vervolg. Die Christene se lewens is niks werd nie. Die Romeine en die Jode werp alles in die stryd om die Christene en die kerk uit te wis. Geen hoop. Baie het seker altyd gesê, is dit alles die moeite werd? Op hierdie Sondag, daar op die strand, kom neem die Heilige Gees vir Johannes tot in die troonkamer. Daar sien Johannes die kerke. 7 staanlampe. Die kerk in volheid in die hemel. Tussen die staanlampe, weet jy, daar is 'n stroom van herinnering deur Johannes gevloei het. Die herinnering dat hy vir wie hy daar sien, dat hy op sy bors gelê het toe die nagmaal ingestel is. Dat daardie vernederde Jesus in sy volle heerlikheid hier by Johannes is.
geklee in majesteit en mag, maar ook met vrees en verskrikking vir elkeen wat die kerk bedreig. Johannes sien die seun van die mens tussen die kandelare staan. Die seun van die mens, Jesus Christus, Here, by die kerk. Want hy sal sy bruid nooit, maar nooit alleen laat nie. Daarvoor het hy te duur prys betaal. Wanneer die kerk vra, waar is Jesus? Dan sê Jesus met 'n harde stem, kyk, ek is reg in jou midde. Hoor ek hom? Sien ek hom? Beleef ek hom? Het ek deel aan hom? Johannes het nie geleef en gesterf sonder hierdie baie spesiale ontmoeting nie. Nou hy ken die Here Jesus. Hy het 'n pad met hom gestap. Hy het gesien hoe hy sterf. William Hendricks sê, Jesus het nie geleef en gesterf nie. Jesus het gesterf en nou leef hy. Hy, die volkome God, ewigdurend by die kerk teenwoordig. Hy is nog 'n laaste grypende beeld. Jesus staan daar met 'n band om sy bors. Die priesterband. Wat beteken dit vir my en jou, as ons sê, Jesus die opgestaande Heer, staan met die priesterband om sy bors? Presies dit. Hy is priester. En al lyk dit op die kerk uit mekaar geruk word, dan tree die priester by die troon van die Vader in. Wat 'n bemoediging. Ja, Johannes, jy is verbann na Patmos. Die leiers is vermoor. Maar kyk 'n bietjie hoër. Nog hoër. Tot by die groot hoëpriester. Bidend tussen die staanlampe. Ek en jy kan nie verloor nie. Wanneer oorwinnaar tree vir ons in. Johannes sê, ek het omgedraai. En tussen die goue staanlampe, die seun van die mens gesien. Here ons Here, ons is stil in verwondering, dankbaar voor u troon in u teenwoordigheid. Dankbaar dat die seun van die mens tussen die goue staanlampe staan, totaal in beheer. Amen. Geliefdes, kom ons bely ons geloof, want jy kan dit hardop saam doen as jy wil. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees, en ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Ek sien in my gees die glorie
en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas bassyne, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Die Here het vir Moses gesê, sê vir Aaron en sy seuns, so moet julle sê wanneer julle die Israeliete seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.